Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Iemand het eendag vir my gesê dat vir hulle is dit beter om kwaliteit tyd saam met die Here te spandeer eerder as kwantiteit. Dit het my laat wonder. Hoekom wanneer dit kom by verhoudings in ons lewens, moet ons altyd kies tussen kwantiteit versus kwaliteit? Dink gou so daaraan. Kom ons sê jy het heeldag daarna uitgesien om by een van die beste restaurante in die dorp te eet. Die kelner bring vir jou 'n spyskaart en jy bestel die duurste biefstuk in die restaurant. Maar wanneer die ete aankom, sien jy 'n klein stukkie vleis van ongeveer 4 by 4 cm in die middel van jou bord. En wanneer jy kla oor die grootte van die vleis, sê die kelner: "Ek besef dat die porsie klein is, maar dit is die heel beste beesvleis wat geld kan koop. Jy sal nooit 'n beter stukkie vleis kry as wat jy hier sien nie. So wat die porsie betref, hoop ek jy verstaan dat dit nie die kwantiteit is wat saak maak nie, maar die kwaliteit." Wat sal jy doen? Jy sal beswaar maak, en met baie goeie rede. Hoekom? Omdat beide kwantiteit en kwaliteit belangrik is. En dit is waar in baie areas van ons lewens, insluitend in ons verhouding met die Here. Nie net het ek en jy nodig om kwaliteit tyd saam met die Here te spandeer nie, maar ons moet dit ook doen soveel as wat ons kan. Psalm 69 vers 33 sê: "Julle wat na God soek, laat julle hart lewe." Die waarheid is dat die kwantiteit teenoor kwaliteit argument eintlik maar net 'n verskoning kan wees om nie een van die twee te doen nie. So wanneer dit kom by die gee van jou tyd, verdien die mense in jou lewe as ook God die beste in beide kwantiteit en kwaliteit. Here, vandag het ek 'n begeerte om nader aan U te kom bo enigiets anders in my lewe. Help my om my tyd op 'n wyse manier te gebruik, sodat ek duidelik sal sien wanneer ek tyd op sy moet sit, sodat my verhouding met U een sal wees wat kwantiteit as ook kwaliteit insluit. In Jesus naam bid ek dit. Amen.